Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Dit is vir my so opvallend dat reg oor die wêreld skree die mense vrede, vrede. En as ons kyk op die sosiale media en die nuusblaaie wat aangaan, as ons kyk wat in Oekraïne gebeur met Rusland saam en wat in Israel en Palestina, Gaza-strook, en hoeveel mense is besig om hulle lewens te verloor, en dit gaan nou reg oor die wêreld waar daar net oorlog is. En dit is vir my so duidelik, almal roep vrede, almal wil vrede hê. Maar ek kan vir u verseker, daar's net een wat kan vrede gee. En dit is my koning, my Jesus. Hy is die een wat kan vrede gee. As jy vrede wil hê in jou lewe, Jesus is die een. As jy vrede in jou huwelik wil hê, Jesus is die een. As jy vrede net daar by die werk wil hê, en daar waar jy in onguns is en nie lekker met mense oor die weg kom nie, en jy wil vrede hê, kan ek jou verseker, niemand kan vrede gee nie. Daar is net een wat kan vrede gee, Jesus. Soet vredegawe van God. Hy is die een wat vrede kan gee. So ek wil vir jou sê, as jy soek 'n skuilingplek soek, plek soek waar jy kan vrede soek, soek dit by Jesus. En jy kan jou verseker, by Jesus sal jy vrede en gemoedsrus kry. Herlewingsgroete.